Goeiemôre, dit is Dinsdag die 4de November. Ons lees vanoggend in Lukas 19, af van vers 3, 5 en 7. Dis die verhaal van Saggeus wat in Jericho vir Jesus wou sien. Hier in vers 3. Saggeus het probeer om te sien wie Jesus is. Maar weens die skare kon hy nie, omdat hy kort was. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en hy sê, Saggeus, maak gou en klim af, want ek moet vandag in jou huis oorbly. Almal wat dit gesien het, het gemor en gesê, hy gaan by 'n sondige man tuis. Kyk bietjie die verskil tussen die skare se optrede en Jesus se. Die skare wat geregeer word deur hulle eie wil en hulle eie sin vir geregtigheid, hulle eie sin vir wat reg en verkeerd is, hulle stoot vir Saggeus uit. Ja, Saggeus kan nie naby Jesus kom nie, want die oomblik wat hy nader kom, staan almal net stywer teen mekaar vas. Hulle wil hom nie laat deurkom nie. Hulle wil nie vir hom plek maak nie. Hulle gee nie om of hy kort is en nie kan sien nie. Hulle druk hom uit. Maar Jesus is die een wat vir Saggeus raak sien, wat vir Saggeus uitnooi, wat vir Saggeus sê, klim af, ek wil by jou huis oorbly. Wat vir Saggeus skielik laat belangrik voel, laat Saggeus skielik laat geliefd voel. En dan gaan die skare nog steeds aan. Hulle leer nie by Jesus nie. Hulle kla net. Vers 7 wat sê, hulle het gemor. Die mense is ongelukkig. God bewys in ons genade. God vra vir ons dat ons hierdie genade ook verder sal gaan bewys aan mense. Ja, wanneer ons onder beheer van ons eie lewe is, wanneer ons onsself laat beheer deur ons eie sondige begeertes, dis dan wanneer ons vir mense nie plek maak nie, wanneer ons mense uitstoot. Maar Jesus kom wys vir ons dat daar ook plek is by God vir sondige mense. Ja, die ongelooflike is dat God mense verander, maar wanneer ons reeds by hom is. God sê nie word perfek en dan kan jy na my toe kom nie. Hy sê kom na my toe en ek sal jou 'n nuwe mens maak. Mag ons ook so gaan uitnooi, innooi, God se genade gaan deel met ander. Hemelse Vader, dankie dat ons in u liefde kan lewe. Dankie dat ons u kinders kan wees. Dat ons reeds u genade ontvang het. Dat ons kan sê Jesus Christus is ons verlosser. Want uit ons eie Here kan ons nie. Mag ons ook 'n oog hê en 'n hart vir ander mense. Ja, Here, selfs vir mense wat buite u koninkryk staan, buite ons geloofsgemeenskap staan, dat ons hulle sal innooi, dat hulle sal deel word van u koninkryk. Mag ons die genade wat in ons betoon is, ook gaan uitleef na buite. Here, onder ons eie beheer en ons eie sondige aard, verwerp ons so baie maklik mense. Vul ons met die Heilige Gees, Here, dat ons die wêreld iets van u liefde kan wys. Dankie dat ons vir mekaar kan bid en weet, u verhoor gebede. Dankie dat ons kan bid vir hulle wat siek is, bekommerd is, bang is, alleen is. Dankie Here dat ons weet in u hande is ons veilig. In Jesus se naam. Amen.